Ek klim nou vanoggend terug in my bed met my lekker suurlemoenteetjie. En dit is nou wat ek sit en dis hoe my bed lyk. So hier is nie eintlik plek vir 'n man in my bed nie. Want dis ek en doTERRA, my liefde van my lewe op die oomblik. Maar terwyl ek nou hierdie tea infusion sit en lees, ek gaan dit nou mooi in my flipfile inbêre, want as dit nou nog 'n dag in my bed lê, gaan dit 10 teen 1 glad nie so goed lyk nie. Maar julle weet ek is baie lief vir cinnamon, baie lief vir gemmer en baie lief vir lemongrass. Nou, ek is nou besig met my wishlys vir volgende maand se bestelling. Maar my lys is so lank. Ek wil 'n diffuser hê. Ek wil die olie, ek wil daai olie. En elke resep wat ek lees, dan is daar net nog 'n olie wat ek wil hê. Fennel is mos een van my gunsteling goed, maar hy groei mos soos onkruid in 'n tuin. So oral waar ek kom, plant ek fennel en as ek weggaan, dan neem die fennel die mense wat ek opgepas het of die mense waar ek gebly het of die Airbnb se tuin oor. So ek het nou besluit hier waar ek nou bly, gaan ek nie fennel plant nie, maar ek mis fennel. As jy dit so breek, nê, die reuk van fennel is so lekker en daai licorice smaak op jou mond. Kyk, daar's min dinge. Toe ek swanger was met Sian, maar selfs na hy gebore is, het hy so in die Doringkraal se fenneltuine rondgehardloop en dan pluk hy vir my blomme en dan kom hy dan ruik my kind na fennel. So fennel sal vir my altyd laat dink aan daai klein seentjie wat so in die Doringkraal se lavender en fenneltuine rondgehardloop het en dan kom hy met 'n stuk lavender en 'n stuk fennel in sy hand en dan sê hy, "Mamma, hier's jou blomme." Vanoggend verlang ek sommer vir hom, Sian, mamma het jou lief en ek bid vir jou, my kind.